Nou, ek wil vanmorgen met u praat oor eerbetoning. Eerbetoning, om iemand eer te bewys. Van die eerste oomblik af, wat die mens geskaap is na die sondeval, was daar wedijvering tussen die mense en competitie. En ons lees die verhaal van Kain en Abel, waar hulle met mekaar gewedijver het, en die een jaloers was op die andere een se offer, en daarna ijver was, en dan nie eer was, omdat hy sy offer aanvaar was, en sodanig was hierdie wedijvering, dat hy letterlijk sy broer doodgemaak het. En nou is daar iets interessants vir my, in ons hele verhouding met God. Godse reaksie op dit wat gebeur het, is hy sê, Kain, waar is jou broer? Want sy bloed roep na my, van die aarde af. Bloed het een stem. Ons het stemme. En mense praat baie keer, en hulle praat lichtelik, maar hulle besef nie die geweldige impak van daardie woorde, in die ewigheid in nie. Nou is daar een vraag wat ek het, in die Bybel, word ons geleer om God te aanbid. Aanhoud dit. Hy leer ons, dat die ouderlinge beweeg rondom die troon, dag en nacht, en roep uit, heilig, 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 en daar is een verheerliking van God aanhoudend. Nou moet een mens betuimal seker die vraag vra, hoekom is dit belangrik dat dit so sal gebeur? Ek meen, as iemand met my praat en heeltijds vir my sê, elk aan mekaar, jy is goed, jy is slim, jy is goed, jy is goed, ek meen, naderhand kan dit seker ook vervelig raak. Iemand het by een keer die uitbeelding gehad, wanneer die ouderlinge om die troon beweeg, of die efserafs om die troon beweeg, en kyk hulle in die troon, in van die heerlikheid van God, dan sien hulle elke keer, een ander facet van die heerlikheid van God. So groot is God, dat dit nooit uitgeput kan word, om hom te eer. As ek nou maar net, menslik gesproke, so dink, dan sou ek sê, as ek nou my vrou sou complimenteer, sê ek, jou haar is mooi, en dan die volgende facet is, jou oë is mooi, en die volgende facet is, jou neus is mooi, en jou ore is mooi, en ek kan na julle lichaam complimenteer, stap vir stap, maar iewers gaan het stop, ek meen, iewers is ek klaar, maar wanneer ons by Godse heerlijkheid kom, dan is daar nooit een einde, aan die grootheid van God nie. Maar nou is daar rede vir my, waaroor God wil hê, dat ons hom moet prys. En is nou net my interpretatie, maar Paulus sê, ek meen ook dat ek die Gees van die Here het. God het gesê, toe ons skape, hy wil mense maak na sy beeld en sy gelykenis. God het 'n doel. Ek het 4 keer klein seuns gehad, klein seentjies, babas. En elke keer was hierdie opgewondenheid, en dan het ek hierdie opgewondenheid, wat gaan van hom word? Ons lees dit in Lukas 1 vers 66, by die verhaal van Johannes die Doper. Ek ken ons die story, sy pa was die priester, een hoofpriester, en hy het nie geglo nie, en toe sê die engel van my gaan stom wees, en daar het hy gewerk in die tempeldienst, en sy vrou het swanger geraak, wat nie kon swanger raak, as bejaarde, en toe die baba kom, toe vra hulle van, wat moet die baba sy naam wees, en hy kan nie praat nie, en sy sê toe Johannes, en hulle sê, maar wie in jou familie, sy naam is Johannes, en toe vra hulle nou vir hom, en hy vat een bordjie en hy skryf, sy naam moet Johannes wees, en toe hy skryf Johannes, toe gaan sy tong los, en toe vertel hy nou ons die verhaal.
En die mensen was verstom en hulle sê, maar dit beteken dat is iets speciaals aan die geboorte van hierdie kind. En hulle sê, wat gaan van hierdie kindjie word en die hand van die Heere was met hom? Nou, ek glo dat elke mens wat gebore word, is in die plan van God. God het een plan met hom. En as ons die vraag kan vragen oor ons kinders, wat gaan van hom word? Bedoelende, hoe zal hij ontwikkel als mens in zijn bediening, in zijn leven? Dan is het eindelijk een aangrijpende vraag, want baie mense wil net hulle kinders moet in die tydelike realm baie hoog presteer. Moet een dokter word. Jy nou sê, sy pa het gesê, moet een dokter of een ding word, en toe word hy maar een ding, want het was makkelijker. Droom, wat is die droom wat jy het oor die kind? Wat is die jong mense se droom? Wil ek net trou en kinders hê? En als dit hulle droom is, en hulle droom, hulle wil een man en een kinder sê, en hulle uit die huis uitkom, en dan krijg hulle net enige ou wat hulle uit die huis uit kan vat, en dan gebruik hy alcohol, en dan abuse hy hulle, en dan gaan hulle eeuweskielik, die mooiste meisiekinders, gaan in een nachtmerrie lewe in. Hier sit ons vanmorgen in hierdie kerkgebouw, in een christelike land. En als ons die stuk seer, wat in hierdie mensen hier voor mij verteenwoordig is, bij mekaar kan sit, sal ons een geweldige groot berg daarmee kan bou. Genadiglik het die Heere die meeste van ons gezond gemaakt van die seer. Maar dit beteken nie dat daar was nie een stuk seer. En denk ek met baie keer nou maar, hoekom was dit nodig, dat daar die seer daar kom, dan denk ek een van die redes is dat hierdie vraag, wat gaan van hierdie kindjie word, nie genoegsaam beklemtoon is, om by die kind een droom wakker te maak, dat hy iets moet wees en iets moet word. Die plan van God was nie net om jou sonde te vergewe. Die plan van God is dat ons sal wees na die beeld en die gelijkenis van sy seun. So wanneer die sonde vergewe word, dan is daar die plan van groei en ontwikkeling. My vrou wil ewig net tuin maak. Ek het al gewonder of sy heeltemal reg gevra het, toe sy 'n man gevra het. Want die mens kan nou 'n boom hier plant, en die mens kan wat sy ding is daai? Hello. Alwijn. Nou, my hele kar reik soos 'n groentetuin, want ek was op 'n plek, en toe word hy net vol gelaai met plante. Nou, is dit interessant, hoe maak daar die plante suurstof deur die nag? Ons wil iets maak, ons wil iets tot stand laat kom. Nou, die alwijnbome is uitgekap, en daar is net sulke kort stukkies wortels oor. Nou sê hulle vir my, dat as jy alwyn goed wil laat groei, dan moet jy hom buitenkant die grond los, laat daar 'n honger by hom kom, vir water en vir voedingsstowwe, sodat as jy hom dan plant, dan trek hy die voedingsstowwe in, en hy sit nieuwe wortels uit. So is daar, miskien iemand is wat vanmôre sulke lang draad wortels het wat niks produseer nie, dan wil ek hulle afkap en sê, dis nodig dat jy 'n boomplanting, die woord sê, ons is 'n planting vir God. Hierdie droom dat ons soos God sal wees. Hoekom is dit dat hy aanhoudend ons leer dat ons aan hom eer moet gee? Want as 'n mens in die natuur kom, in die habit kom, om komplimente te gee, dan word dit deel van jou menswees. Ek onthou, ons het een keer een kursus gedoen, en dan wat ons doen as voorbeeld, dan staan daar iemand, 'n vrou staan daar,
En dan sê ons vir die man, hy moet daar komplimenteer. En wanneer hierdie man dan vir sy vrou mooi dinge sê voor die hele gehoor, is dit ongelooflik die verandering by hierdie vrou. Hoe dat sy blom, hoe dat sy dit geniet, dat haar man aan haar eer gee. Wanneer een mens eer ontvang van een oprechte mens af. Nou, ek sal nooit vergeet, die een dag was daar in die vergadering een boef. En toe hy dit nou moet doen, toe hy nou gedink het baie snaaks, en hy staan sy vrou en beledig voor die hele gehoor. En ons kon sien die pyn, want wat toe interessant was, toe het ons achterna gevind, dit was maar sy gebruik om hom met woorde te abuse. God wil hy ons met hom aanbid en praat oor sy grootheid, sodat in daar die verandering van ons lofsang en lofprysing, ons so gevul sal word met hierdie mooie dinge, dat ons dit ook na mekaar toe sal leer doen. Dat ons sal eerbetoning doen, en dat ons in hierdie heerlikheid sal verander, van heerlikheid na heerlikheid, soos die woord sê. Een geleentheid, dit was ek by 'n kursus, en 'n man groet ons, en hy groet ons so. Hy sê, the Christ that dwells in me, greet the Christ that dwells within you. En nog nooit het iemand my so gegroet nie, maar die dag toe hy dit doen, toe maak dit by my die bewussyn. Nie net dat Christus, ek weet ek is 'n Christus, Christen, maar nie net dat ek 'n Christen is nie, maar dat iemand die Christus in my identifiseer en dit erken. En hy sê, dis nie net ek wat jou groet nie, maar dis die Christus in my wat jou groet. Ek lees die verhaal van moeder Teresa, Rooms-Katolieke vrou, wat op die strate van Engeland die huislose mense, die straatkinders, gaan versorg het. En dis een stuk geskiedenis, hoe dat sy ongelooflik baie gedoen het, en geld by mekaar gemaakt het, en skenkings gekry het, om hierdie mensies te help. Maar in hierdie situasie het sy een boek gehou van, een dagboek van haar emoties. En dan skryf sy op plekke, dat sy is wanhopig, en sy wonder betuimal of God regtig is. En die ongelowige mense het dit gelees, en hulle het haar beeld af begin breek, en die lelikste dinge oor haar gesê, nadat sy nou dood is, en asof sy een ongelowige was. Maar jy weet, as iemand nog nooit met stikkende mense gewerk het nie, dan sal hy nie hierdie emosie verstaan. Dan sal hy nie verstaan, terwyl ek na een video kyk waar hulle die christene in Afghanistan in slote laat neerlee en hulle honderde doodskiet, dan is daar iets in my wat sê, kan God nie maar net dit gekeer het nie? Net daar die vraag, hoekom word hierdie onreg toegelaat? As ons sien hoe dat mense met monster gesindhede ander mense stikken maak, breek, hulle emotioneel vernietig, dan begin daar by ons een wanhoop kom. Kan God nie maar dit keer nie. Maar hoe die Heere dit wil keer, is hy wil dit door ons doen. Want as hy sê, wat gaan van hierdie mens word, hierdie kind word, dan is daar iets wat ek en jy moet doen in die samelewing, om seën en geneesing aan mense oor te dra. Dat my vrou gezond moet word van haar teleurstellings in haar lewe. Dat my man gezond moet word. Partymal as 'n man robuust optree, dan dink mense net, ja, hy is net so, maar weet jy, hy het net so nodig dat die Here hom genees. Daar is iets wat gebeur het. Daar is iets wat gebeur het. En is betuimal een proces.
Ach, ek het dit al vir julle vertel, maar vir jy wat dit nie weet nie, ek onthou, ek was in graad 1. En ons is in 'n kunstklas en ek moes iets gedoen het. En ek het dit verkeerd gedoen en daar was 'n vrou, ek sal haar van nooit vergeet nie, ek kan baie min van die ander se van onthou. Haar van was Hattang. En sy trek weg, 'n volwasse vrou, en sy klap my in die klas uit my banke dat ek op die grond val, omdat ek verkeerd gewerk het. En in daardie moment het daar iets gebeur in 'n klein seentjie se lewe, dat ek bitter geword het teenoor 'n onderwyser. En meer onderwysers het grys geword as wat ek goeie punte gekry het in my loopbaan. Maar ek dank God dat hy my kom genees het. Dat daar 'n dag was wat ek, en hy het mense op my pad gestuur. Hy het onderwysers op my pad gestuur om soveel liefde en seën en guns te gee, dat ek net genees kon word. Maar jy kan makkelijk hierdie rebel en hierdie jong seun wat rebels en rook en negatiewe dinge doen, jy kan makkelijk veroordeel. Maar God het 'n plan gegee dat ons mekaar moet voorgaan in eerbetoning. Dat ons mekaar moet voorgaan in eerbetoning. Dat ons in die uitlewing van Christus soos Christus sal word. Wow. In die vroeë kerk, Romeine 16:16 praat hy, en hy sê, groet mekaar met 'n heilige kus. Nou ek het groot geword in 'n kerk, waar al die mans mekaar gesoen groet het, en al die vrouens mekaar gesoen groet het. Ek het so groot geword. Maar daar het half bekeerlinge ingekom, wat met baie negatiewe stories en reaksies en wat ook al, het hulle dit begin kritiseer, so dat dit verdwyn het uit die kerk. Nou, miskien omdat ons dit nie heeltemal verstaan het nie, van die heilige kus van die Bybel is nie heeltemal die mondsoen wat ons gedoen het in ons tradisionele kerk nie. Maar dis, miskien kan ek het demonstreer. Dirk, kom asseblief hier na my toe. Maak ek nou vir Dirk wakker hier in die kerk. Ek kyk altyd wie sit en slaap, dan roep ek hulle uit. Nou, ons het 'n kultuur, dis 'n Engelse kultuur, om mekaar met die hand te groet. Hoekom is dit, groet ons mekaar met die hand, met die regterhand? Jy sorg dat jy nie die wapen het nie. Want gewoonlik het hulle met die swaarde geveg, en dan, dis waar oor linkse ouens, so gevaarlik as die Bybel praat, as jy links is, as jy van die pad af, wie is allemaal links hier? Iemand maak me swaar. Nee, dit waar oor dit so, want die normaalweg het die man met sy swaard in sy rechterhand of die pistool in sy rechterhand gewerk. En as ek my hand uitsteek, dan sê ek vir hom, jy is veilig. Dis my groet. Jy is veilig. En is gevaarlik as jy links is, want ek kan dit doen, en ek kan 'n linker dolk uitvat en omsteek. Dis, die Bybel praat van linkse soldate, wat geweldig gevaarlik was. So dis die met ander woorde, dis nie die Bybelse groet nie, die regter, dis om te wys ek het nie 'n wapen nie. Maar in die Bybelse tyd het hulle mekaar gegroet deur 'n hak. Hulle het mekaar gedruk en gesoen. Kyk hoe gaan die soen, ek sy ore oop. Jy gaan sien hy gaan vanavond vanmôre die woord hoor. My broer. En daar's niks. Weet jy wat, daar is niks seksueel in die mond so nie. Maar wat het is, is ek gee jou my liefde. Ek sê nie ek het nie 'n wapen nie. Ek sê ek het iets wat ek jou gee. Ek gee jou my toegeneentheid. Dis die groet. Dankie my dierbare broer. Groet mekaar. Ek het gesien dat hulle dit op 'n lughawe
tot 13 keer mekaar so druk. 7 keer, 13 keer, oor en oor die manne mekaar so. Dis die oosterse mense. Ja. En die Bybel kom uit die ooste uit, so ons moet so bietjie besef, dat ons moet nie net met ons kultuur na die Bybel kyk. Gee, as jy iemand soens, gee om jou liefde. God se doel met ons, wil jy soos God wees, dan sal jy moet begin gee. Want God is 'n gee God. En in die vroeë kerk, was dit die gebruik, dat daar aan mekaar liefde gegee sal word. Hulle het mekaar gegroet met 'n woord, Shalom, Maranatha. Shalom, there's peace. There's nothing missing and nothing broken. Maranatha, Jesus kom weer. Elke keer as 'n gemeentelid, 'n Christen mekaar gegroet het, het hulle oor mekaar vrede gegee. En hulle het oor mekaar die toekoms gegee. Jesus kom weer. Maar ons het gereserveerd geraak in ons eerbetoon. Ons het in ons kultuur ingegaan. Ons is nou op social distance. O, heerlikheid, ek het voor die hele land nou social distance oortree. Ons is nou so op social distance. En daar's 'n kultuur besig om te groei, dat mense niks meer vir mekaar omgee nie. Daar is nie 'n besorgdheid oor mekaar. Jesus kom. En hy sit daar en die gebruik. Hulle het geloop met hulle voete en dan het die voete vuil geword en moeg geword. Ek het dit nooit verstaan toe ek 'n kind was, dan sê my pa vir my, ek moet sy skoene kom uittrek van sy voete is moeg. En dan was ek op, dat ek was die jongste seun, en baie kere moet ek 'n skotteltjie lou warm water gaan haal en 'n bietjie seep in 'n handdoek, en as hy daar sit, dan moet ek sy voete afspoel en hulle was. Iewers het ek misgegaan met my opvoeding. En dan sê hy, excuse, my vrou doen dit as ek haar baie smeek. Maar in elk geval, en dan doen jy dit, dan verstaan ek, nou dat ek ouer word, dan kom ek achter, jou voete word moeg. Nee, met sekere omstandighede. En ek bedien hom. En die gebruikers, die geringste moet dit doen, en ek was die jongste seun, en so ek het dit die meeste kere gedoen, partymal van my sissies. Nou, sit hulle daar, en niemand wil dit doen nie. Weet jy hoekom? Niemand wil die minste wees nie. En hy besluit net, ek gaan vir julle wys, en hy bind die doek om hom, en hy gaan sit, en hy was hulle voete, een vir een, en hy doen dit, en kom by Petrus, ach, die ou Petrus, stormgejaagde ou broer, wat net wil oore afkap, hy sê, jy sal nie my voete was nie, hy sê, as ek nie jou voete was nie, het jy nie deel in my nie, ek wil vanmorgen vir jy sê, wat Jesus daar sê is, as jy nie toelaat, dat mense iets vir jou doen nie, dan jy nie deel in die liggaam van Christus nie, dat is een ding van diensbaarheid, en eerbetoning, wat ons nodig het. Om ons, dit maak ons deel van sy liggaam. Maak ons deel van sy liggaam. Sê, jy sal nie net my voete was nie, hy sê, as ek jou voete was nie, jy nie deel in my nie. Hy sê, dan nie net my voete, dan my hele lyf, en dan sê hy hierdie woorde, hy sê, ek moet net jou voete was, want jy is rein. Behalwe met die voete, en dit gaan hierop, dat in ons lewensloop gebeur daar goedjies wat ons goedjies verkeerd doen. Jy sê 'n woord wat jy moet sê nie, jy dink 'n gedagte wat jy nie moet dink nie. Dis nie, jou saligheid word nie bevraagteken nie. Dis net, ach, jy is net geïrriteerd met jou maat miskien. En as dit net daardie klein dingetjie wat reggestel moet word,
Nou kom Jezus en dan was hy hulle voet en dan sê hy, as jylle vir my meester sê, en ek is dit, en ek doen dit, dan moet jylle net so aan mekaar doen.